Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars en baie welkom by hierdie uitsending op hierdie kanaal, hier op die Suidlander kanaal. Ek glo en ek hoop en ek vertrou dat dit vir u tot waarde sal wees, want ons beleef en leef voorwaar in baie onseker tye, maar ook tog vervullende tye vir diegene wat baie ingelig is. Hoe meer mense ingelig is, sien ek om my, hoe meer verstaan hulle alles. En as ek sê alles, die vleeslike fisiese werking van die globaliste, in die Bybelse terme Babylon, en dan ook in terme van die geestelike, die profeseë wat in vervulling gaan. Dis hoekom ek sê onseker tye, maar tog ook baie vervullend. En ons het nou gesien die laaste tyd, luisteraars en kykers, dat baie mense weet nie wat om te dink van die regering van nasionale eenheid nou. Waarheen vat hierdie regering? Waarheen gaan hy gaan? Ek praat gister met een van my goeie vriende en kollega en senior leier in Suidlanders, 'n lekker lang kuier gehad of 'n gesels gehad. En hy deel my mee en hy sê vir my, hy het nou die dag gekom by, ek dink dit was familie of mense wat hy ken, maar dis nie Suidlanders nie en hulle is nie bewus van hierdie tipe dinge waarvan die ingeligtes bewus is nie. Maar hulle gesels toe nou en praat toe nou oor hierdie regering van nasionale eenheid. En die persoon vra vir hulle, hy sê vir hulle, so, want hy luister hulle nou uit, hoe deel hulle mekaar se menings met mekaar en wat is hulle opinies, en hy vra vir hulle, is dit nie 'n tipe van 'n situasie waar julle nie weet of julle moet lag of huil nie? En hulle sê vir hom, ja, dis omtrent presies hoe ons voel. Ons weet of ons moet lag en opgewonde raak oor hierdie regering van nasionale eenheid en of ons moet huil nie. Daar's daai onsekerheid. Daar wil mense bly wees en daar wil mense huil. En hy sê vir hulle baie interessant, Siener het gesê wanneer die doringbos inkom, en ek sê nie dis hy hierdie nie, maar een van die eienskappe of een van die emosies wanneer die regering wat by die swart regering oorneem, en of hierdie dalk die begin is van die doringbos en gaan eskaleer na nog 'n suiwerder doringbos, noem dit nou maar so, 'n globalistiese wêreldregering, want dis maar wat dit sal wees. Dit sal ons nou maar moet sien, maar hy sê Siener het gesê, wanneer die regering wat by die swart regering oorneem, dan weet ons nie of ons moet lag of huil nie. En dis so 'n goeie beskrywing vir die emosietans. As ons kyk, byvoorbeeld, ek kyk nou baie onderhoude van selfs die liberales onder mekaar. Ek kyk nou die dag 'n spesifieke onderhoud tussen 4, ek wil amper sê superliberales, en die onsekerheid en die absolute emosie van moet ons lag, moet ons huil, daai versigtigheid. Die een sal vir die ander een sê, yes, ek sien jy waag om dit te sê, wat nou positief is, dit klink goed, maar ek is nie so seker hiervan nie. En dis so vir my, en ek dink ons is, op hierdie stadium is ons in 2 kampe opgedeel in Suid-Afrika. As ek dit kan afbring van die 52 partye wat gestem het, na 2 groeperinge. Ons kan dit meer maak, maar uit die aard van die saak, en mense, dit moet nou altyd meer maak, en dan meer detail gee vir elke meer maak wat jy doen. Maar in kort sal ek sê, daar's 2 groeperinge. Een is hierdie groep wat nie weet of hulle moet lag of huil nie. Dis die liberales, selfs die behoudendes. Behoudendes wat gestem het vir meer behoudende partye, het hulle gevoel, hulle stem vir meer behoudende partye, en hulle is onseker, moet ons lag, moet ons huil, gaan dit beter gaan nou, met die invloed van die DA en die Vryheidsfront Plus en EFF in hierdie regering van nasionale eenheid en die ander wat nou deel daarvan is dit 'n positiewe beweeg hierdie, daai onsekerheid. So dis my die een kamp wat half tevrede is, maar onseker is. En dan die ander kamp wat 'n baie gevaarlike kamp is. En ek sal vir julle insetsels gee oor hierdie tweede groepering. Mr. Nias, what is your view on this government of national unity that has been proposed and touted and could very well happen when the session resumes? Well, the position of the economic freedom fighters was explained by our Commander-in-Chief, President Julius Malema,
yesterday in the press conference. We obviously will not go into a coalition with a racist white minority party such as the Democratic Alliance. So now it's clear. Cyril Ramaphosa has given back the country to the white people. My name is President Obonjo of Laughter Republic. This message is to the ANC. Do not attempt to have any coalition with the DA. If you do, my people will invade South Africa. Thank you. Goed, u het nou die video gekyk, of video's, ek kan baie wys, daar's baie wat sirkuleer in sosiale media, u wat sosiale media op hoogte is van hierdie inligting en kennis, sal nog 'n klomp video's kan bysit, maar ek het net hierdie enkeles geplaas, wat duidelik die tweede groepering vir my uitmaak, en dis die groepering wat blaatant sê, hierdie is 'n rassistiese, 'n samesweringsregering, hierdie is 'n racist, 'n government, en is geen manier dat ons met dit sal saamgaan nie. En ons moet besef, en ek het dit in 'n vorige video verlede naweek gesê, jy weet, dit is interessant, na my KwaZulu-Natal video, daai maandag, toe sy artikel in die Breestro Media van nog 500 polisie wat ontplooi word in KwaZulu-Natal, nou, kykers en luisteraars, dat die 40% wat gestem het vir die ANC, is daar 'n baie klein persentasie wat gestem het, dat die ANC in 'n alliansie gaan met die DA, byvoorbeeld. En ander, noem dit nou maar soos hulle dit noem, white parties, en die Stellenbosch groepering, en al die video's wat maar rondom dit versprei. So, dan sit ons klaar, kom ons sê vir mekaar, ons veronderstel, want dis maar wat 'n ontleding is. 'n Ontleding is 'n paar veronderstellings, met die gegewe inligting wat jy het, maak jy 'n projeksie. Goed. So kom ons sê van die 40% wat vir die ANC gestem het, is 20%, die helfte. Ek dink is baie meer, maar ek hou daarvan om konservatief te wees, want dan is daar nie baie ruimte vir te veel foute nie. So 20%, die helfte is 20% van 40%. So 20 by rowweg 25, dan is ons nou al by 45%. Dan moet jy onthou, hulle sê, hulle sê dat die deelname aan die verkiesing was 58%, met ander woorde 58% van mense wat kon stem, het gaan stem, so 42% het nie gaan stem nie. Waarvan u tog nou sal weet dat seker 40%, maak het 38% daarvan, gaan deel van die stemgroepering wees. En kom ons vat die helfte van daai groepering ook, wat sê, ons wil nie 'n DA-alliansie hê nie. Ons wil hom nie hê nie, dis 'n rassistiese, dis 'n terugkeer voel ons na apartheid toe, en hierdie kite, soos een van my vriende altyd gesê het, hierdie kite gaan nie vlieg nie. So met ander woorde, sit jy dan nog 20% van die 42% wat nie gestem het nie, by die 45, dan staan jy op 55, 65. 65% minstens is nie genoeg met hierdie verwikkelinge van die, noem het in hulle oë, terugbeweeg na 'n tipe van apartheid, blanke, Stellenbosch, white monopoly capital, julle ken al die beskrywings. Is nie genoeg daarmee nie, baie gevaarlik. En dit kan ek sien die regering, die van nasionale eenheid en die DA duidelik ook raak. So, hoe gaan die DA of hierdie regering van nasionale eenheid, hoe gaan hy optree vorentoe? Hoe gaan hy optree om hierdie sentiment van julle is apartheid, julle is weer halfe blanke regering, ons keer weer terug na dit wat ons teen geveg het vir jare, deur op te tree teen, noem het behoudendes, noem het nie behoudendes, en ek kan hier die voorbeeld noem van Ronaldo Gous, wat nou oor die kole gehaal word, oor 'n uitlating wat hy, ek weet nie hoeveel jaar terug, 10 of 12, 13 jaar, ek weet nie presies die tye nie, verskoon my as ek daar nie naby reg is nie, maar hy word oor die kole gehaal, oor 'n aanhaling en 'n uitlating, in die verre verlede, en onmiddellik sien ek al hierdie, en ek sal vir u die insetsels plaas,
onmiddellik sien ek al hierdie radio of breëstroom media wat onmiddellik op dit kapitaliseer, wil ek amper sê, om te sê, kyk hoe tree ons op teen Ronaldo. Kyk hoe gaan ons gaan, hy is nie net nou weggejaag en uitgejaag uit die DA nie, hy gaan voor die Menseregte Kommissie verskyn en dit word opgeblaas om te sê, amper wil ek sê die DA, om te sê, kyk hier wat maak ons met iemand wat enigstens 'n rassistiese aanmerking, opmerking, gedrag, wat ook al daarmee saamgaan. En nou is dit baie interessant, as jy nou die res van Siener se gesig, hy sê wanneer die regering inkom, en ons moet nou kyk, die woord sê vir ons, aan die uitkoms van 'n gesig, sal jy dan nou weet of dit 'n profesie was, al dan nie. So, wat is die uitkoms? Dis wat hy vir jou begin oplewer. Hy begin vir jou tekens wys. Ons het net klaar gesê vir mekaar, ek dink ons almal stem saam, ons weet nie of ons moet lag of huil nie. En dan sê Siener, later sien ons niks het verander nie. So niks gaan verander nie. En dit sluit aan by die KwaZulu-Natal video van verlede week, dit sluit aan by die ons gaan vlug video van 2-3 weke gelede, dit sluit aan by al die vorige 2-3-4 weke se video's. Later sien Siener, sê hy, dat ons sien niks het verander nie. Goed, so niks het verander nie. Maar 'n baie interessante ander iets wat hy sê hierdie regering, of dit nou hy is hierdie, ons gaan nou aan die vrugte, soos wat dit uitspeel, gaan ons nou sien. En ons gaan al hoe meer sien, ja, dit is definitief, of nee, dis nie. Maar wat hy ook gesê het, wat vir my klaar begin logies sin maak, dat dit die taktiek is wat die regering van nasionale eenheid sal moet volg, om hierdie ander groep van 65% argumentsonthaalwe, wat kwaad is, ontsteld is, nie vir dit gestem het nie, teen dit is, te probeer, ek dink 'n mooi Afrikaans-Engelse woord, maar wat ons almal gebruik is, om hulle te paai, né? Ons weet almal wat dit beteken. Goed, om hulle gerus te stel, om hulle te oortuig, hierdie regering is vir julle ook goed, dis nie 'n terugkeer na 'n blanke tipe, monopolie, white capital, Stellenbosch elite regering nie. So hulle sal nou moet in die stryd werp om te kompenseer teen daai 65% se siening. En jy het nou gesien die foto's wat ons geplaas het van Ronaldo Gous, hoe al die breëstroom media op hierdie wa klim en vir ou Ronaldo oor die kolle haal en hom absoluut kruisig. En probeer en vernietig. Noem dit wat jy wil. So met ander woorde, toe sê Siener 'n baie interessante ding, wat nou ook eintlik in 'n sekere opsig komies is en so akkuraat kan wees van wat ons nou sien en dalk gaan sien. So ons gaan nou dophou, ons gaan nou vorentoe kyk. Of dit is wat ons sien. En Ronaldo sien ek klaar die begin daarvan. So kom ons kyk of dit gaan momentum kry. Maar Siener sê hierdie regering, hierdie Doringbos, hierdie een wat oorgeneem het by die swart regering, gaan ons erger vervolg. Gaan dit vir ons veel moeiliker maak as die swart regering. En dit is vir my logies, dat hierdie, noem het in 30%, soos ons het afgebreek het die syfers, teenoor die 65% massa, sal hierdie regering van nasionale eenheid nou alles moet inspan. En ek wil nie altyd snitte van my ou video's van 5 en 8 jaar gelede nie, maar toe het ek genoem van 'n regering van nasionale eenheid. Ek het genoem dat die koerante sal vertel, die rand sal 10-1 tydelik versterk. Die breëstroom media gaan ons oortuig, die globalistiese wêreldmagte, regering se masjinerie, wat die breëstroom media is, gaan ons oortuig van hierdie sukses, en die aandele gaan 'n bietjie beter doen, en daar gaan belegging, en dit gaan opgehemel word, soos wat die nuwe Suid-Afrika vir ons opgehemel was in 1992 en 1994, soos wat dit elke keer opgehemel was, en elke keer as daar 'n faksie kom, soos Malema, word hy, probeer hulle hom verwoes. Ek sê probeer, want hy het nie reg gekry nie. Vandag sit hy met 10% steun. Probeer nou vir Zuma verwoes, wat nie moeilik is om te sien nie, vir enigiemand wat bietjie artikels lees, wat 15% steun het. En ek het nou gaan nie deur al die persentasies weer gaan nie. So dis vir my net logies, kykers en luisteraars, dat hierdie regering van nasionale eenheid moet probeer hierdie hoë persentasie wat hierdie regering sien as 'n apartheidsregering, gaan hulle moet gesig koop op 'n manier.
En ek sê weer vir u, Ronaldo Gous is vir my die eerste in terme van vervolging, waarom Siener het net gesê, hierdie regering vervolg ons erger. Nou as hy sê ons Siener, dan praat hy nou van die behoudende groepering. Nou kan jy mos nou dink hoe graag sal die regering dan nou om gesig te koop, want as die narratief onder hierdie ander groep wat ek vir u gesê het, die massas, wat absoluut vyhandig is teenoor hierdie regering van nasionale eenheid, as die om gesig te koop, sal hy mos nou meedoenloos optree teen behoudendes, om te wys en te sê, kyk hierso, miskien grondonteiening in 'n sekere mate of tot 'n sekere punt toelaat. Definitief vervolging, waar daar enigsins iemand is wat haatspraak gelewer het 10 of 12 jaar gelede, om te probeer vir hierdie ander wat 'n narratief het van ons, en dis die gevaarlike, onthou daai groepering wat ek van praat, daai 10% EFF, daai 15% Mkhonto weSizwe, die 20% deel van die ANC wat definitief nie sou gestem het vir 'n DA-alliansie nie, plus dan die 42% wat nie gestem het nie, het ons ook net 20% gevat. So om gesig te koop by hulle, maak dit vir my net sin, dat Siener weer so akkuraat is, dat hy sê, hulle gaan ons erger vervolg. So daarmee sê ek net vir julle, kykers en luisteraars, Suidlanders spesifiek, dis hoekom ons vir 23 jaar baie versigtig rondom hierdie dinge beweeg, binne die wette, nie haatspraak lewer nie. U sal my ken, in al die jare het ek nog nooit 'n haatspraak ergens ooit uitgespreek nie. Dit is nou maar nie my styl nie. Maar hoe dit ook al sy, ons moet net besef en weet en verstaan. Hier kan nou, deur die regering van nasionale eenheid, kan hier nou erge oë op ons wees. Erge provokasie plaasvind. Intelligensieagente, ek kan vir u vertel van oproepe wat ek die afgelope 4 weke gehad het, van intelligensieagente wat besig is, wat in die veld is, en ek gaan nie detail gee met wat hulle mee besig is nie, maar eventueel gaan daar ook provokateurs nou geaktiveer word. Wat is 'n provokateur? 'n Provokateur is iemand wat u gaan uitlok, om of 'n haatspraak te lewer, of op 'n WhatsApp dit te doen, of een of ander wet te oortree, in terme van opstand, of wat daarmee saamgaan. En ek gaan net vir u sê wat Siener gesê het. As hierdie die doringbos is, en kom ons kyk na die eienskappe soos dit ontwikkel. Ons weet klaar of ons nie met lag of huil nie, so dis klaar 'n teken wat mooi inpas, maar kom ons kyk hoe die vervolging. Maar as dit hy is, as hierdie die doringbos is, of die begin van 'n doringbos wat gaan ontwikkel na nog 'n sterker, noem dit maar doringbos, hoe dit ook al sy, dan dink ek, moet ons oorversigtig wees, sodat ons nie, en ek dink die Bybel het 'n baie mooi vers, ek sal kyk of ek hom kry, maar hy sê, 'n man wat in so 'n tyd geraas maak, is 'n dwaas. En as jy daai hoofstuk gaan lees, en ek kan nou nie onthou waar het was, ek het dit baie lank terug gelees, maar dit staan in die Bybel, en as jy daai hoofstuk gaan lees, dan sal jy dit baie eien as dieselfde omgewing, klimaat, atmosfeer wat ons nou in Suid-Afrika het. En dan sê die woord vir jou, as jy geraas maak. So, ons Suidlanders gaan gefokus aan, ons plaas ons aktiwiteite, jy sal weet, almal van u wat lede is, betaalde of nie betaalde lede is, jy sal weet, ons plaas weekliks gereeld foto's van konvooie waar ons inoefen, hoe ons onveilige areas, area van konflik volgens die Genève konvensie gaan verlaat, gaan ontruim na meer veilige areas, waar ons volgens die Genève konvensie 'n area kan inbeweeg waar ons al die reg het om onsself te beskerm. So, ons plaas daai foto's om te wys, Suidlanders doen niks in die donker nie, niks in die duister nie. Ek hoef nie en gaan nie al die profesieë nou al met u deel nie, maar soos die tyd gaan, sal ek. Maar daar's nog 'n hele paar gebeure tydens en in hierdie doringbos tyd wat nou gaan afspeel. Maar ja, luisteraars, kykers, ek dink in kort opgesom, ons sit met 2 groeperinge. Die een groepering weet nie of hy moet lag of huil nie.
Dis minder as die helfte van die persentasie, verseker, meer as die helfte van die persentasie is kwaad, wil nie, hou nie van nie, hierdie regering van nasionale eenheid nie, en hierdie gaan nou met optrede neem om hierdie te probeer oortuig. Wat ek nou al vir u sê, gaan nie werk nie. En hoekom sê ek dit? Nie omdat ek het sê nie, die profesie sê dit. Misschien sê baie duidelik, later sien ons, of dan sien ons, niks het verander nie. So dit gaan hierdie opgeblaasde, soos met al die vorige kere, soos wat die liberale media ons vir 30 jaar nou al amper, al hierdie opgeblaasde sukses, en op die einde van die dag, waar staan Suid-Afrika vandag? Wat sê die tellingbord, het my pa altyd gesê, wat staan op die tellingbord? Jy kan van 'n rugbywedstryd sê net wat jy wil, maar as daar staan 40-0, dan het jy 'n goeie idee wat op hy veld vandag gebeur het. En jy kan nou maar die skeieregter die skuld gee, en jy kan aangaan soos jy wil, en dat my pa altyd gesê, 20 jaar later as jy kyk, dan weet niemand eers meer, wie was die skeieregter, wie nie, dan staan daar net, hierdie provinsie daarin geklop met 12 teenoor 8 punte. En dit is dit. Wat is die telling van Suid-Afrika vandag? En so het ons in al hierdie burgerregte organisasies en is hofsaake. En weet jy wat? Dit gaan later gaan ons sien, niks het verander nie. Ons gaan sien hierdie, gaan nie verander nie, daar gaan geweld uitbreek. Maar ja, kom ons gaan nie weer in op dit nie. Ek dink is net belangrik vir ons om te sien en te weet, en die doel vir my van hierdie video is hoofsaaklik, dat u versigtig sal wees, dat waar ook al u inskakel, dat u seker is, dat u bid daaroor, want hoe weet u en ek, as ek vandag by 'n organisasie gaan aansluit, sê nou maar Piet Pompies organisasie, hoe weet jy wat is die innerwerking van so 'n organisasie? Jy weet nie. Mense kan jou bedrieg en mislei, en daarmee sê ek net, maak 'n gebedsaak daarvan. Maak 'n gebedsaak daarvan, bid en sê, Vader, moet ek by die Piet Pompies aansluit? En as jy daar jou antwoord kry, dan wat ook al die gevolg is, was dit in die Vader se wil. Alle sterkte, alle seën, en 'n mooi week vir u verder. Dankie, totsiens.